Maar nee, ja, ek het gepraat oor laas week oor waar pas ek in, en ek het gepraat oor hoe die, by Moses die bos, as 'n boodskap, nou, ons weet die Bybel sê die engel van die Here die bos met Moses gepraat, en so die bos was die boodskap wat met hom gepraat het, en vanmorgen gaan ek bietjie verder praat met julle, nie oor Moses nie, maar oor wat is jou roeping in die lewe? Elkeen van ons is geroep. Nou, braai gou saam met my, nou, Genesis 12, en julle moet eigenlijk die hele tekst, die hele gedeelte lees, die hele hoofstuk, maar ek gaan net die eerste drie verse lees, Genesis 12 vers 1-3. Nou, as jy nie weet waar Genesis is, sê, blaai, begin in die voorkant van jou Bybel, en sê hom daar kry, hoor. Hy sê daar so, en dit het gaan oor die roeping van Abraham. Hy sê, en die Heer het aan Abraham gesê, gaan jy uit jou land, en uit jou familie, en uit jou vaderse huis, na die land wat ek jou sal wys. En ek sal jou groot nasie maak, en jou seun en jou naam so groot maak, dat jy 'n seun sal wees. En ek sal seën diegene wat jou seën en hom vervloek wat jou vervloek, en in jou sal al die geslagte van die aarde geseën wees. Tot sover wat ek gaan lees, maar jy moet asseblief, as jy niks het om te doen nie, want ek weet baie van julle het partykie nie niks om te doen nie, gaan lees hierdie gedeelte, hoor. Nou net so daar hierdie burke gelees, en miskien voor die burke lees jy geraai die gedeelte. Ok, nou, een van die grootste gebeure in die wêreldgeskiedenis was die roeping van Abraham. Nou, dit vertel hierdie story, en ons weet dat in die drie groot monoteïstiese, jy weet wat dit beteken, he, die groot godsdienste van die wêreld, namelijk die Christendom, Judaïsme en die moslims, glo dat alles van hierdie gedeelte af begin, waar God met Abraham praat, en dat hy hierdie geprentjie kry van een God, wat die met ons in hierdie wêreld te doen het. Maar ek wil nie daaroor praat nie, want daar is baie, maar ek wil 'n bietjie verder gaan om te sê, dat hierdie roeping van Abraham, vertel vanmorgen vir my en vir jou 'n story, van ook roeping in ons lewens. Dat het belangrijk is, dat soos wat God vir Abraham geroep het, hy ook vanmorgen vir my en vir jou geroep. Nou, toe ek het in die kerk groot geword, so baie van julle het ook in die kerk groot geword, ek spot altyd om te sê dat, maar dit het letterlik gebeur, ek het met 'n knyp en 'n speld in die kerk groot geword. Jy weet, as ek praat het, dat jou ma jou so geknyp of jou speld gedruk, en sê, eina, dan sê hulle nou, jy moet stil bly. So, maar in elk geval. Nou, so het ek in die kerk groot geword. Maar met hierdie prentjie van, dat God roep mense, en roep sekere mense, en dan hierdie sekere mense, wie hy roep, word dan enig pastore, of sendelinge, of jy weet, baie keer, partij mense was bang as daar sendeling in die kerk toe kom, en sê nou maar die Here sê vir hulle, hulle moet ook in China toe gaan, of so iets, jy weet. Maar dan, dit is die prentjie wat ons in, of althans ek in my kop gehad het, van hoe God roep. Maar, ek het hierdie gedagte verander, want ek het begin leer in die Bybel uit, dat die roeping nie gaan net vir spesifieke mense nie, maar dat God allemaal van ons roep. Allemaal van ons word deur God geroep. Nou, so met ander woorde, dat God in ons lewens so betrokke raak, dat hy met ons nie net wil help nie, jy weet, maar dat hy ons ook wil, sy plan met ons lewens wil deurvoer, en met ons wil deel. Dat jy is geskape met 'n plan. Jy is geskape met 'n plan wat God in jou en spesifiek in jou lewe gesit het. Ja, natuurlik. Baie van ons het met egosentriese goed na God toe gekom. En dit onder andere, jy weet dat ek
na God toe kom, soos die verlore seun, jy weet, dalk met, ek kan nie my verhouding sê, ek is swaar, ek het probleme, maar dan kom God en hy help jou nog steeds, nou, om deur hierdie goed te kom, maar ten spuite van dit, dan het kom, wil hy nog steeds, nadat hy vir my vir jou gehelp het, wil hy ook ons, die plan van hom met ons deel. Jy sien, die probleem met my en jou is, ons is so selfbehep, dat ons stop by die goed, wanneer God ons mee gehelp het. En dat ons nie verder gaan, om die plan van God in ons levens te ontdekkie. Ons is mos, jy weet, ons dien een verbruikelike, ons het een verbruikelike uits denkwijse oontrent God. Ach, Heere, help my net, en as jy klaar, ons om klaar gebruik het, dan gaat ons nou aan weer met ons eie lewe. Yes, Heere, jy is goed. Die Heere is goed. En dan staan ons hier voor, woe, die Heere is goed, hy het my gehelp. Woe, dan is die lewe weer honkie tori. En dan voor een maand of twee, dan staan ek weer, ach, jylle mense, bid vir my, die Heere is, ek spot nou nie, en ek, maar hoor die gedachte, en so gaan ons van die een sirkel na die ander sirkel toe, net van die een probleem na die ander probleem toe, en die een oorwinning na die ander oorwinning, maar ons kom nooit by hierdie kern gedachte van die plan van God in ons levens uit die. En dan wonder ons betekje, jy weet jylle dan, hoekom is my leven so leeg? Hoekom is dan nie, hoekom maak dan nie, hoekom is my leven nie een sin nie? Hoekom is ek nie ergens na op pad toe nie? Want ek leef van die een oomblik na die volgende oomblik toe. Van die een probleem na die volgende probleem toe. Terwyl God een plan vir my in jou leven het. Terwyl hy hierdie blauwdruk plan in jou leven wil inprent. So dat jy kan wees. Maar jy weet, ons is so, dan, jy weet, en hier kom my story weer deur, wat ek altyd so vertel. Ons is baie keer soos een verkleermannetjie op een smartie pok, ons weet nie wat sy kleer ek moet wees nie, want ek is van die een ding wat my trekker my, dan word ek pink, blauw, pers die hele tyd. Maar ek is nie een vaste kleer nie, want ek weet nie wie en wat ek is nie. Want ek leef nie die blauw punt plan van God in my lewe nie. Hoor julle wat ek sê? En dit is ook om ons moet kyk. Na die Latijnse woord, verroeping, hoor jy so, is vocatio. Hoor julle, vocatio. Nou dit is, dit beteken letterlik, om te luister. En dit is waar die woord, in die Engelse woord vandaan kom, vacation, David, jy wat nou Engelsman is. En ek dink baie keer kom God en dan praat hy so met ons, dan sê hy, jy weet die gedachte, ek ga kyk een bykie, Abraham, ek praat met jou, Moses, luister net een bykie, en so kom God en hy wil met my jou praat, ach luister maar net een bykie, ek praat met jou, wak op jou oore, wat is met jou wat ek praat, want ons is so gejaag, ons is so behep, en so geconditioneer met die dinge wat in my leven van toepassing is, dat ek nie die stem van God in my leven hoor, oor die plan wat hy vir my vir jou het. En God kom en apart en het laat my dink aan die story in 1 Samuel 3, van Samuel. Samuel slaap, en dan hoor hy, Samuel, en dan staan Samuel op, en dan gaan hy na Elia toe, en hy sê, het jy my geroep? Ek hoor jy my roep. Hy sê Elia vir hom, nee, ek het jou nie geroep, jy gaat slaap. Jy droom seker, man. En dan gaat slaap Samuel weer. En dan sê God, Samuel, dit is met jou wat ek praat. En dan staan Samuel weer op. Elia, het jy my geroep? Tot Elia besef het, maar hoe, dit is God, wat met Samuel praat.
En hy sê, Samuel, as jy weer die stem hoor, dan sê jy, hier is die dienskneg. Ek luister. Spreek met my soos wat jy wil hê, ek moet spreek. En weet julle wat, so baie keer het ons Samuels in ons Elies in ons lewens nodig om met ons te praat, sodat ons die stem van God hoor. En so ook moet ons baie keer op 'n plek kom dat hierdie Elies duidelik met ons praat sodat ons die stem van God kan hoor. Want daar in die roeping van Abraham was het baie duidelik. God het van gesê, hoor Abraham, hier is die story. Dit gaan vir jou sleg wees, maar dit gaan vir jou goed ook wees. Eerste plek, dit wat sleg is, ek hoop vir jou, so daar is 'n duidelike plan. Ek hoop vir jou, jy los jou land en jou familie, dit is sleg. En dan gaan jy, maar dan wanneer jy gaan, gaan jy land kry, en ek sal vir jou seën, met hierdie seën, wat jy nog nooit van tevore gesien het, ek sal jou soveel meer maak, jou hele nasie, jy sal 'n nasie word. Maar nou in ons lewens, hoor ons baie keer nie die plan van God so duidelik in ons lewens sien, en ons het 'n Elie nodig, om met my en jou te praat. En hierdie Elie, kan iets wees soos die, die ou Mr. C, het gesê, dat elke suffering of groot liefde kan die twee goed wees, wat maak dat ons God ervaar. En dit beteken, van wanneer ek 'n krisis is, vyf, wanneer dit ek op 'n plek kom, Corrie, waar ek nie God se stem hoor nie, en waar hy voel, waar die Heer weg is, is dit juist dalk hierdie soort van goed, wat die Elie in my lewe kan wees, waar God sê, hoor man, ek roep jou, dit is vir jou wat ek besig is om mee te praat, kom een bykie nader, soos die verlore seun, toe hy begin besef het, dat dit nie meer gaan oor my nie, dat ek op verlore is, dat ek nie hoef meer by die varke te sit nie, maar dat ek kan opstaan, om na die Vader se huis toe te gaan, 'n plek waar daar vir my 'n plan is, het daar iets gebeur met hom. Maar hy het gehoor, die Elie in sy lewe, en ons moet op 'n plek kom, waar ons die Elie in ons hoor, so dat wanneer dat krisis is, en dat ek nie net van een krisis nie, maar dat ek begin sal hoor, die stem van God in my lewe. Of baie keer kan ons net op 'n plek kom, waar ons uit so'n verhouding met God kom, in die soete liefdes omgewing, waar ons net kan hoor en sê, die Here sê, dit is waarna toe, ek wil beweeg, ek wil hy met parkhuis toe gaan, en die evangelie gaan verkondig, want dit is wat ek vir jou geroep het, dit is die Elie. Maar jy weet, die probleem is, ek wil vir julle story vertel, die story gaan so, daar was eendag 'n professor wat studente gehad het, en hy slim goed vir hulle geleer het. En toe hy eendag op pad huis toe is, en hy net voor by die huis kom, toe besef hy, hy het sy sleutels verloor. En hy soek sy sakke deur, en hy besef, hy weet nie waar sy sleutels is nie. En hy begin toe sommer toe te haan die omgewing te begin te soek. En soos wat hy soek, na die sleutels kom sy studente af voorby, en hulle sê, professor, wat is fout? Waarna soek jy? Hy sê nie, ek soek na my sleutel. My sleutel het ek verloor, en hulle sê, maar kan ons jou help soek? Hy sê, ja, kom, help my soek hier so. En so soek hulle, en hulle soek, en hulle soek, en hulle soek. En na tyd het vaai een van die studente, maar, professor, is dit hier waar jy jou sleutel verloor het? En hy sê, nee, het is nie hier waar ek my sleutel verloor het. Maar al, dit is hier die enigste plek waar lig is, waar ek kan soek.
En dit is hoe ons baie keer die plan van God in ons leven soek. Ons wil baie keer net in sekere plekke die plan van God soek. Daar in die licht, waar ek gemakkelijk kan voel. Maar daar waar in die duisternis, of in die omgeving waar ek nie gemakkelijk voel, wil ek nie die plan van God soek nie. Want is hier is die licht wat ek van myself geskep het. En as baie keer, dan, wanneer God met my praat, dan wil ons om nie hoor nie, want ek wil nie in die ligheid beweeg nie. Ek wil nie toelaat dat die Heere met my een pad stap, om hierdie plan, al is dit een onbekende daar buiten. Wat sê nou maar? Jy sê nie probleem, ons is te bang om die plan van God in ons levens te leef, want weet julle hoekom? Want ons ken nie die stem van God in ons leven sien. Dat wanneer baie keer wil God in ons midde, binnen in ons geest, wil hy met ons praat en sê, dit is die plan, dit is die plek waar ek wil hê, jy moet wees, maar ons ken nie die stem van God in ons leven sien, want ons is so besig geraak, so geoccupied geraak. Daar is soveel stemme in my leven, dat ek nie meer die stem van God duidelik hoor nie. Maar daarom het ek aan een Elie nodig. So dat wanneer ek een stem hoor, dat ek sal gaan en sê, Elie, is dit jy wat my geroep het? En hy sê, nee, dit is God wat met jou praat. En hy praat met jou. En so kom hy in vanmorgen en hy praat met jou. En hy sê, ek roep jou. Ek roep jou by die naam. Ek het een plan vir jou leven. Sodat jy een sin in die lewe sal kry, sodat jy rigting in die lewe sal kry. Ons is so op 'n plek, baie van ons as mense, en ons weet nie hoekom wat aangaan nie. Ek lees 'n story van 'n ou wat in die ouderling was, en dit was basis dieselfde story wat jy vanoggend vertel het. Hy kom na die pastoor toe, en dit is 'n groot gemeente, en hy sê, weet jy, na al die tyd, na al die tyd, weet ek nie waar naartoe nie. Die lewe het nie vir my sin nie. Alles was net vir my net die lekker nie. En ek weet nie hoekom nie. Bid vir my. En die pastoor sê, nadat hy vir jou gebid het, gebeur daar iets in sy midde. En hy begin besef, en hy is vandag een van die lope saam met hom in die gemeente, en ek praat van een gemeente van 5000 lidmate. En het so aanpak in sy leven gemaakt, dat sy jylle, dat hy in betrokke is in die gemeenskap, in die werk van die Here. En vanmorgen wil ek vir jou sê, en ek wil afsluit met hierdie ding, God roep vir jou, maar miskien moet jy gaan luister wat Elie vir jou sê vanmorgen, om weer eens die stem van God te hoor. Dat jy op 'n plek kan kom, soos Abraham, wat geroep is deur God. Want lank genoeg het ons stil gesit. En weet julle wat maak my so hartseer? En dit is van toepassing vir die kerk vandag. En dit is, die Heere sê, die oes is ryp. Dit is daar, maar my arbeiders is min. En dit beteken nie, allemaal hoef nou alles dieselfde te doen nie. By elke een het 'n spesifieke roeping op jou lewe, waar jy iets vir God moet doen. Dat jy op 'n plek sal kom, waar daar God, daar die gawe, in jou lewe, daar die bediening, in jou lewe, sal begin gebruik. Want hy gaan eendag vir my en vir jou vra, wat het jy gedoen, met dit wat ek vir jou gegee het? Het jy dit begrawe? Het jy dit weggesteek? Of het jy daar gesê, jy weet, dis mos die algemene ding in ons kerk,
ik bedoel een gemeente, ik praat van die kerk. Ach, ik weet niet of ik goed genoeg is. Ach jylle, laat me denken aan Moses. Ek hakel, gebruik jy maar van Aaron. Hij is een cool ou. Check net hoe lyk hy. Hy sal die ding kan doen. Maar die Heer sê, maar dit is vir jou wat ek roep. Dit is vir jou. Met die gave het ek vir jou geroep. En dit is een tyd wat ons leef, waar God vir my vir jou sê, ons moet beginnen ernstig raak met die roeping, want dit is jy wat die plan van God in hierdie lewe, in hierdie tyd gaan uitleef. Dit is jy wat met die antwoord met die sleutel sit. Hou op die sleutel, op plekke soek waar het vir jou gemakkelijk is. Maar ga soek die sleutel waar God jou naartoe stuur. Dit is jij. Soos wat God vir Abraham geroep het, roep hy vanmôre vir jou. Om hierdie roeping van uit te leef. Hierdie plan, hierdie blauwdruk, net vir jou. Jy is hierdie stikkie van die legkaart, wat in Godse plan moet inpas. Maar miskien is daar soveel Elies in jou leven, wat jou attent wil maak op die stem van God, maar jy het hom nog nie gehoor roep nie. Wil ek jou vanmôre uitnooi, en sê, Here, ek wil hoor wat God my roep. Of dalk sê jy, ek hoor nie God roep nie, maar ek wil hom hoor roep. Wil jy nie saam met my staan, dat ek vir jou gebed kan doen nie? Here, ek kom vanmôre. En elkeen wat vanmôre voor u staan, Here, wat sê, dalk is daar soveel Elies wat roep, wat met my praat, om dit uit te leef, die plan van God in my leven. Here, daar staan ons vanmôre voor u, en ons hoor nie die stem van God nie, want ons is so besig geraak met al die dinge, al die geraas, dat ons nie God hoor nie. Maar Here, ons weet vandag, u het een plan met ons levens, en ek wil bid vanmôre, Here, hierdie mense wat voor u staan, dat u werkelijk waar, hulle sal die plan vir hulle lewe sal openbaar, en hulle sal vat om het uit te leef. Maar dit is waarvoor die Heilige Gees gekom het, om hierdie richting wyse in ons levens te wees. En ek wil bid vanmôre, dat u dit sal doen. En ek dank u daarvoor, in Jesus naam. Amen.